Giger Biebers, een Bieber Giger. Kan ek vir jou vra, wat het jy hier gedoen? Jy het die hele 5 kilogram Nature's Nest box gekoop en weet jy wat ek binne ingehaat? Kan ek vir jou sê wat ek binne gelos het vir later? Is jy trots op jouself? Is jy trots op jouself dat jy al hierdie beetroot en maize sticks pakkie oopgemaak het en daar uitgegooi het? Hoekom jy maak of jy is cute, maar jy is stout gehad? Wie gaan hierdie gemors op skoonmaak? En wat nou van al hierdie, van die, en al daai? Gigi, hoe het jy hier gekom, by the way? O, jy is 'n stout gehad. Ja. Maar jy weet, ek is nog steeds lief vir jou. Al is jy 'n handsome stout gehad. Ja.